Goedemorgen, broers en zusters. Het is toch wel lekker om weer na een tijd een klompie bekende gezichten te zien. Het is nou niet zo die heel lekkerste omstandigheden, waaronder dit is niet, maar van oma, Riki, Mieke, Boeta, niet bijzonder. Sterkte en op een manier kan ons maar net beloven om even een taak. Kom ons maak die oor toe dan, bid ons saam. Heere, dankie dat ons weet dat u van begin tot einde nie net daar is nie, maar ook diezelfde blij. Die God wat in liefde die hande ook onder ons hou. Dankie dat ons weet dat in die woord die vir ons ook iets van die levenspad deurgee. Al is dit so dat ons nie alles verstaan nie, kan ons toch weet dat die bedoelinge met ons nie boos is nie. Daarom dank ons hier dat ons ook juist nou, as ons een bietjie terugdink, afscheid neem, op een manier ook wel even vooruitkijk, toch dit in uw naam kan doen. Omdat ons glo, Heere, dat u ook hier is. Ons doen het in die Jezus Christus, wat het mondelijk maak. Amen. Ek lees so enkele verse met u saam uit 2 Korintiërs. Julle het daar so die een versie op die blaadjie, maar ek lees daar rondom so enkele ander verse. Ons het hierdie skat in ons, maar ons is maar kleipotte wat makkelijk breek. Die kracht wat alles oortref, kom dus van God, nie van ons nie. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op een heerlikheid wat alles ver weg oortref, en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare ewig. Ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar een tent is, afgebreek word, ons een vaste gebouw in die hemel het. Dit is een woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God. En dit bly ewig staan. Ons wat nog in die tentwoning is, sug en voel bedruk, omdat ons nie van die aardse lichaam afstand wil doen nie. Ons wil die hemelse boor die aardse aantrek, sodat wat sterflik is, verteer kan word deur die lewe. Hy, wat ons vir hierdie voor, of hierdie oorgang voorbereid het, is God. As waarborg hiervan het hy ons sy gees gegee. Daarom is ons altyd vol moed. Ons weet dat solank ons in die lichaam bly, ons nog nie by die Here woon nie. Want ons lewe deur geloof en nie deur sien nie. Ons is vol moed. Ons sou liever ons verblyf in die lichaam wil verlaat en by die Here gaan woon. Maar, of ons hier woon of daar woon, ons het net een wens. En dit is om te lewe soos hy dit wil.
Ons moet allemaal voor die rechte stoel van Christus verskyn, zodat elkeen kan ontvang volgens wat hij tijdens zijn aardse leven gedoen het, of dit nou goed was of kwaad. Een van die vriendinnen van hulle het briefiekie gestuur of weet nog niet precies ge-email of ge-whatsapp of whatever, maar ek gaan vir Johan vra om dit vir ons voor te lees. Een boodskap aan Mariekie en die kinders van een vriendin en oud collega. Ten spuite van die hartseer oor Gertie, wat die traan in my oor laat opdam, is ek vanochtend dankbaar. Dankbaar vir die voorreg om hom te kon ken. Dankbaar vir julle mooi huwelik. Dankbaar namens jou vir die standvastige, liefdevolle man, wat so trots op sy vrou was. Dankbaar namens julle prachtige kinders, vir wie hy baie lief was. Hulle was sy alles, en ek is dankbaar vir sy wonderlike voorbeeld van een omgeepa in hulle lewens. Dankbaar vir 'n seun wat sy ma trots gemaakt het. Dankbaar dat hy nooit as gevolg van COVID moes ly nie. Dankbaar vir die vreugde wat die twee worsies vir hom gebring het. Dankbaar dat julle klaar getrek het en dat julle weer thuis in julle huis was. Dankbaar vir lekker oujaarskuiers saam met julle. Dankbaar vir al die kostbare foto's wat hy van gelukkige tye nalaat. Dankbaar dat julle nog een keer, al was het so kort, by Heuningnesbaai in die swemgat kon baljaar en saans om die veekie kon saamkyk. Dankbaar vir sy mooie verhouding met sy broer. Dankbaar dat hy deel van ons binneland groepie kon wees. Ons gaan sy lekker saam praat mis. Dankbaar dat hy oorlede is waar hy op sy gelukkigste was. Al was het vir haar baie sleg dat Mieke by hom was. Hy was nie alleen. Dankbaar dat hy saam met Konrad 'n verjaardag gedeel het. So sal ons speciaal, altyd, op 19 april aan hom dink. Dankbaar vir al die geleenthede wat hy vir jou gegee het, om jou passie vir die skool uit te leef. Dankbaar dat hy die Here geken het, en dat jy gerus kan wees oor waar hy nou is. Dankbaar dat hy soveel mense se lewens met sy mooi lewe en oprechte vriendskap verryk het. Dankbaar dat hy elkeen van julle, jou, Mieke, Boeta, sy Here kon wees. Mag liewe Jesus elkeen van julle wonderlik vertroos met al die pragtige herinneringe aan hom. Baie sterkte. Ek het die voorreg gehad om kan nou nie, maar dit is meer as 30 jaar in elk geval, daarvan juli 91, as ek nou ook so die kop het onthou, eerste pad saam met Mariekie kon stap, later saam met Gertjie ook, en nog later saam met twee spruite, wat bygekom het. Dat was so mens so terugdink, een klomp, lekkere tye, ek noem maar soms so net enkeles. Dit was ook juli maand, 93, as ek reg onthou, het ek hulle getrou. Hulle het my nou uit die fotoekie op die blaaikie maar dit is by die troue wat ek hulle getrou het. Daar was verskillende dope wat ek deel van die familie kon wees, daar was belijdenis, afleggingsgeleentede, daar was klomp, kuiers, daar was een rugby tour saam Namibie toe, en daar was verjare dat ons saam deel kon wees van een bybelstudiegroep.
Gertjie was een redelijke introvert en vooraf het ek en Marietjie nou gepraat en besef omdat hy half voorzichtig is as het so tussen een klomp mense is hoe moet ons die saak benader, want die Bybelstudiegroep kan nog hulle intimiderende soort van ervaring wees en die plan wat ons toe achteraf gemaakt het, was om te sê, maar ons moet een klomp van die rugbypelle moet ons ook bysleep, om die brugie dan even laat te maak, dankbaar volgend is daar van hulle ook hier. En so was dit dan nou ook, dat hierdie stil nie prater uiteindelik ook lustig saam gepraat het in die Bybelstudiegroep, en dan was dit toch wel een besonderse lekker geleentheid ook. Daar was ook moeilike tye wat ons saam deurgegaan het. Ek begin maar soms so met Boeta's siek wees kleintyd, wat nie lekker was nie. Maar elke donker wolkie het mis nou daarom so een silver randjie. Die kerkding was hy vir Boeta kleintyd nie. Hy het alles wat min of meer soos een dokter gelyk het, het hy gewantrou en ongelukkig het hy ons as predikante ook so van een afstand afgekyk en besef hier met die mens wegbly. Wat maak ons selle wil toch as gesin saam kerk toe kom so? Ek weet nie, we gaan so paar goeikies sê Boeta, maar dit is eindelijk maar net om te sê hoe hulle moeite gemaakt het om so. Boeta was van kleintijd af redelijk geïnteresseerd in mechanica, stofsuiers, kan ek onthou, was sy sterkpunt. Maar hier in die kerk, hulle het altyd daar so rondgesit, was dit nou moeilik, so wat het ons geprobeer? Ek en Marietjie het om een dag hierbo in die orrel in, om vir hom te wys, ek kan nou nie speel nie, maar al hierdie kleppe en goed wat hier binnen is, om te sê, jy kan my ontspan hier so, hierdie het baie mechanics hier in die kerk, so, en al so. Maar die groot deurbraak was, saans Bybelstudie toe het ek nou met die groen GMC bakkie gekom. En dan, Boeta was nog so klein, Gertjie moes om optel, en dan maak ons nou die bonnet oop, en dan moet ons nou vir hom wys, waar is die carburetor, waar is die generator, waar is die radiator, en al die soort van goed. Nou so het hy daarom een bykie meer gemakkelijk met my geraak, is ook nog nie dat ek so oulik is nie, is eindelijk maar sy ma wat van my kinders gehou het, en so vir my ook ingetrek het. Maar toe wil Boeta nou saam gaan ry met die groen bakkie. En aanvanklik het ek nou gedog, die oomblik het gekom, Boeta vertrou my. Maar toe het hy my redelijk grond opgebring en gesê, ma moet saam ry. En hy het my so gewantrou, dat hy nie eers in die middel wou sit nie. Sy ma moes in die middel kom sit, hy sit teen die deur. Nou ry ons hier dier die dorp, Marietjie styf onder my blad, want Boeta is te klein, sy kop kom nie bo die dashboard uit nie, en dis al wat die mense sien, is Marietjie wat styf teen my sit. Ek het vooraf gesê, Marietjie, as daar een saak by die kerkerad kom, moet jy verdedig, maar daarom geen repercussies gekom nie, en so kon ons daarom met mekaar die pad saamstap. Ek het ook die geleentheid gehad om vir opa te begrawe. Ek het die geleentheid gehad om ook saam met hulle deur te gaan, terwyl Marietjie siek was. Ook die van julle wat het nou onthou, vertel het vir ander mense ook, want het was 'n baie wonderlike ding.
My vrou sê altyd, een van die slegste goed van siek wees is, die mense kom na jou toe en dan moet jy die geselskap aan die gang hou. Marietjie was slimmer, sy het dit anders gedoen. Sy het op die voordeur een bordjie gehad, want as sy die dag sleg gevoel het, het die vir jou gesê, sorry, jy is nie welkom nie, kom een ander dag, ek voel nie lekker nie. En een ander dag, as sy alright gevoel het, het sy gesê, jy is welkom, klop maar, ek sal jou innooi. Dat was ook Gerkie'se werksituasie, en dan ook vandag sy heen gaan. Dis pynlik, en die finaliteit daarvan kan een mens nie wegneem nie. Toch help dit, meen ek, as ons by mekaar inhak. Gedeelde smart, so meen ek sê hulle, is halve smart. En juist dit het my ook nogal aan Gerkie laat dink. Hy was dalk sterk genoeg om een hele klomp van die opponente op een rugbyveld aan die gang te hou. Maar, met die bietjie kennis wat ek nou het van rugby, begin een goeie wedstrijd waarskynlik daar, waar daar ordentlik geskram word. En in die skram hou hulle mekaar styf vas en boor beer voorin toe. Nou, dankie dat daar so baie van julle is, wat vandag by oma, by Marietjie en by die kinders kom inhak om hulle dan ook vas te hou. Druk saam met hulle die dag van môre in, want dit is ons ook uiteindelik deur hierdie rou stryd kom. Gerkie het 'n goeie stuk van die wet in hom gehad, daarom te verstaan dat hy ook 'n goeie sin vir regverdigheid gehad het. Hy het alle mense op sy gelykmatige manier dieselfde behandel. Ek onthou dat hy by geleentheid vertel het van as hulle vis gevang het op die boot, het hy gesê, maar ons werk saam, ons eet saam, ons slaap saam in die selle ruimte op die klein bankiekies. Waarom sal een mens jou nou anders te hou, as jy daar so saam is? Hy wou ook graag verander, altyd die geleentheid gee, kom ons sê nou maar, om 'n 3 te druk, want om 'n 3 te maak, was vir hom net so suksesvol as homself die 3 te druk. Vir my, vroeger was ek nou nog 'n bietjie kleiner as nou, maar ek het nou nie eintlik die juist die lyf om breed te staan as daar 'n moeilikheid is nie, en daarom het ek altyd gedink, ek sal daarom die moeilikheid kan face as Gerkie naby is. En toch het ons ook nou gesien dat hy ook maar 'n breekbare pot is. Genadiglik het hy geweet dat die krag nie van hom kom nie, maar dat dit van die Here is en nie in ons lê nie. En soos wat julle nou gehoor het, die vriendin ook gesê het, is daar baie goed wat op 'n manier dit toch te midde van die seer even makkeliker maak. Ook die wete, dat hy geweet het waar sy krag lê, troos. Dit troos veral, as ek dit nou so even ligter weer kan maak, 'n bietjie, dit is so dat ons nie precies weet hoe die lewe hierna is nie, maar van die sinnetjies wat ek nou gehoor het, hulle toch daar op 'n manier in die huis saam met mekaar en ook andere deel. Een van die dinge wat daarom toch vir hulle troos is dat hy en meneer van Zener nou tenminste kan rugby sit en gesels. Spankeuses in die spele van die wedstryd is verseker bo op die agenda.
Dit is nie so vreemd dat mens toch op een manier ook al is dit dan in een lichter oomblik aan sulke dinge dan dink nie. As een mens dier die Bybel blaai, dan sien jy dat die Bybel ook maar vir ons eindelijk net prentjies teken van hoe die lewe na die dood is. Seker van die bekendste prentjies wat daar vir ons getekend word, is die van die goue strate, wat ek dink vir meeste van ons een bietjie vreemd terug is, maar ek het nou toch al daar oor een bietjie gewonder, en eindelijk gedink, miskien wil die Heere eindelijk maar net vir ons sê, daar gaan die slaggate in die paaie wees daar nie. Een ander prentjie wat ons kry is die een van Psalm 23. Daar word vir ons gesê dat ons by een feestmaal gaan aansit. En ek het nogal gedoog die twee voorrijen sou dit geniet. Een prentjie om vir ons iets te sê. Hy sê ons bly in een tentwoning. Hy sê daarmee dit is tydelik. Dit is vir mense wat moet oppak en trek. Hy sê daarmee dat dit ter enige tyd kan gebeur. Onverwags. En dat die mense nie noodwendig vooraf gewaarsku word nie. Ook soos in Gertjie se geval. Die beeld kan ook dui op ontwrigting wat het meebring. Iets wat hulle en andere dan ook nou ervaar. Hy sê, as ons in die tentwoning is, dan sug ons en ons is bedruk. Ons kry swaar. Hierdie tent bestaan ontneem een mens eintlik toch wel van een klomp sekerhede. Dit verloop nie altyd soos ons dit wil hê nie. Ons het nie altyd daaroor beheer nie. Wat miskien toch ook een goeie ding is in die omstandighede om te onthou, want in die wêreld waar ons vandag lewe, is een van die maniere waarop ons dit probeer beter maak, is om te kyk of ons nie die meeste goed kan beheer nie. Die beeld van 'n tentwoning moedig ons ook aan om nie net teen die sigbare nie, nie net teen die gebreke nie, ook die vreugdes van die lewe vas te kyk nie. Die tentwoning wil, meen ek, Paulus vir ons 'n perspektief oopmaak dat daar 'n ander werklikheid ook is. 'N onsigbare. En dit is eintlik wat ons moet raak sien. Ten minste moet verreken as 'n werklikheid. Daar is na alles ook 'n regte stoel. So het ons gelees. Ek dink as Paulus die beeld van die tentwoning so teenoor hierdie vaste woonplek stel, dan is dit juis om vir ons te sê dat ons moet onthou, ons moet eintlik op pad wees na 'n ander woonplek. Daarvoor moet ons gereed maak om by in te trek. En die oorgang hiervoor, so het ons gelees, is nie in ons hande nie. Die beste prentjie waarmee ek dit kan verduidelik, en dit is ook maar net 'n prentjie, is klein tyd is dit so dat ek het op klaver groot geword, klein tyd,
En ons het 'n huis gehad met so groot sementstoep reg rondom die huis. En as het so warm is saans dat ons op die stoep gesit het gesels, die groot mense, ons as kinders het soms so met 'n beker koffie met skuit en laatrand, soms net daar op die sement aan die slaap geraak. Maar morgenoggend word jy in jou bed wakker, want jou pa het jou gisteraand opgetel en oorgedra. Iets van die beeld is toch wat ek dink die gedeelte ook wil sê, as hy sê, nie net gee die Heere sy gees om by ons te wees nie, maar hy is ook die een wat ons oordra. In die gedeelte wat ons gelees het, vooral ook daar eerste versie, wil die prentjie ons toch ook herinner daaraan, dat het die Heere self is, wat hier die vaste woning vir ons bou. Die skat van die ewige lewe is 'n gawe van hom. En hy messel dit so vas en seker in ons, dat ons nooit daar hoef te twyfel oor nie. Dit is nie van verbygaande aard nie. Dit is so duidelik, dat een mens in iemand sy levensspel kan sien, as hy hier die sekerheid in hom omdra. En Gerkie, so het ons ook in die getuienis gehoor, hy het die reëls van die wedstrijd geken, en daarvolgens gehandel. En dit, na alles, is die oorwinning van die lewe. Amen. Heer Jesus, dankie dat by al die mooie goed wat mens kan onthou en moet onthou en vanuit moet lewe, ons toch daaraan kan vashou, bo dit alles, is u die goeie Heere, wat het in mense waar maak. Dankie vir baie jare, wat daar iemand was, wat ons levens verryk en verruim het. Iemand waarop een mens kon reken, wat een stuk sekerheid en vastheid nie net aan sy gesin gegee het nie, nie net aan sy rugbyspanne nie, maar aan baie ander mense se lewens. En daarvoor dank ons u. Daarsonder sal die lewe baie slechter wees, en sal dit ook vir ons baie moeiliker wees om te kan aangaan. Nou is hy nie meer daar nie, en daarom bid ons tot u, Heere, u wat verstaan hoe dit is, as mense hartseer is, verlang, geskok is, selfs kwaad is, want dit alles is maar emosies en gevoelens wat ons op 'n manier mee stoei om deur hierdie stuk seer en rou te kom. Dankie dat het u nie ontstel as ons moeilike vrae vra nie, maar dat u in die woord ook op baie plekke vir ons wys, baie ander mense het sulke dinge gevra en selfs erger dinge. En dan het u die goeie Vader geblei wat met soveel begrip ons ook daardeur lei. Daarom dank ons u, Heere, omdat ons ook 'n klomp van die dinge
by hom kon sien gebeur, sonder dat hy noodwendig met baie woorde dit verduidelik het. Dankie dat ons hom saam met sy familie kon deel. Daarvoor eer ons u. In Jesus naam. Amen. Ek meen, ek moet nou eers vir Trinkie een geleentheid gee. Trinkie is een niggie van Gerkie. Sy het saterdag namiddag die nuus gekry en sondag aand was sy in die Kaap uit Nederland uit. Miskien kan ek daarom so vir 'n ligter oomblik ook sê, Trinkie, toe ek in Parel West gekom het en die eerste sondag gepreek het, was daar so 'n klein seentjie wat na kerk by sy ma gekom het en toe vra sy ma vir hom, nou hoe was dit in die kerk? Toe sê hy, nee ma, ek kon niks verstaan nie, want het was een uitlander wat gepraat het. Hy het Hollands gepraat, en dit is maar net omdat ek gebrei het. So, jy praat Hollands, maar jy met dit stadig praat, dat het amper soos Afrikaans klink. Baie dankie. Goedemorgen. Ek gaan probeer. Maar ek moet sê, ek het hier op die school gesit in Vredenburg. So, ek kan nog een bietjie Afrikaans gesels. Ek hoop julle gaan verstaan. Ek gaan nou namens Marieke die volgende bedankings lees. Albertus, dankie dat jy vir Gerkie saamgenooi het na die rugby dag saterdag. Ek glo, dit was van die begin af Jesus' plan. Voordat die ambtelike medische personeel van die dag Gerkie kon help, het Hoërskool Vredenburg, alles wat langs die veld was, reeds alles gedoen wat hulle kon, alles met medische achtergrond, en dit was glad nie toevallig nie, nee. Baie dankie. Dankie aan Zelda, Fano, Nadira, Lisa, wat Mieke daar langs die veld omvou het met baie liefde en troos. Dankie aan Samantha, wat nie vir Gerkie geken het nie, maar sy hand vastgehou het en vir hom gebid. Dankie aan Abraham en Martha, wat ons dadelijk kaap toegeneem het. En toen kom ons terug in Vredenburg. En die liefde en die omgee van hierdie dorp spoel oor ons soos die Weskusmis. En dit het nog nooit opgehou nie. Nie name noem nie, so moet nie vir hulle sê nie, maar Liesel Geldenhuis, Liesel Nel, Anina Anker, Nicoline Laupsche en Lymphia Kruil, wat julle vir my in hierdie tyd gedoen het, sal ek nooit, recht of nooit vergeet nie. Dankie vir al die baie kos. Ek dankie vir al die mooie blomme en boodskap en oproepe. Baie. Dit was en is een groot troos vir ons. Al hierdie prachtige blomme, die groot emmers, kom vanaf al die Nederlandse familie in Holland. Dit is so mooi. Dankie daar. Dankie aan allemaal wat vir ons bid. Nie ophou asseblief.
grootste dankie. Dankie, liewe Jesus, dat die kerkie vir byna 55 jaar aan ons geleen het. Mag ons hierdie ou sagmoedige reus nooit vergeet nie. Maar nou gaan ons na 'n video kyk wat Mieke vir haar pa gemaak het. Die muziek is vrolik, want Gertjie was baie lief vir Afrikaanse muziek en het baie keer tot vroeg in die ochendure na muziek lê en luister en dit geniet. Op die heel laatste foto van Mieke het haar pa na ons gewaai. Tot ziens. Daar is een baie speciale foto. Het is net een half uurtje voor sy dood langs die rugbyveld geneem. Kom, en ons geniet Gerrit so, sou dit so gewil het. Kreeft hy die beskes en een varskap my en vir jou snoep en patat ja, dis my plezier dis hoe ons te doen dis die beskes menier kom stap saam met my dan wys ek vir jou waar my spore le in die weskisse blauw. Dis hier waar die mense van lelik niks weet, want mooi strek so ver soos die hemel so breed. Ek gee jou kreef uit die weskis en een vars kabeljou. Darlingse wijn het vir my en vir jou. Snoep en patat, ja dis my plezier, dis hoe ons te doen. Dis die Weskus menu. Die Weskusse mense is een van die soort, al sal jou nooit los nie, dit swerel verdoet, met sand op jou voete en son op jou vel, dis hier waar jy hoort, laat ek jou vertel. Ek gee jou kreef uit die Weskus en Darlingse wijn het vir my en vir jou Snoep en patat, ja dis my plezier Dis hoe ons te doen Dis die Weskus manier Oeh, ek denk ek was daar Dan sit ek op die strand en tokkel my gitaar Oeh, ek denk jy was daar Stap ons hand aan hand en sien ons bij mekaar Kreef uit die weskes en een vars kabeljou Darlingse wijn het vir my en vir jou Snoep en patat, ja dis my plezier Dis hoe ons te doen Dis die weskes manier Ek gee jou kreef uit die weskes en een vars kabeljou Darlingse wijn het vir my en vir jou Snoep en patat, ja dis my plezier Dis hoe ons te doen Dis die Weskus manier Dis hoe ons te doen Dis die Weskus manier
Dis die reek in jou klere, dis kant middernacht. Dis die manne se stories, oor die dag se jag. Dis die knette van die hout, wat die vlamme lek. Dis my hartse plek. Vergeet van gister, môre is nog 'n dag. Saam sal ons huil, en saam sal ons lag. Bring die boksgitaar, want 'n man moet sing. Ja, man moet sing. Manne, dis 'n voorreg om 'n harde koel te deel. Al die bloedbroers by mekaar, waar die vlamme vriendskap seel. Manne, dis 'n voorreg om hier vanaand te wees. Onder die bosveld maan, brand die harde kole saam. Na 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 na, na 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 na, harde kole brand. Dis 'n voorreg, na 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 na, na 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 na, harde kole brand. Onder die bosveld maan, brand die harde kole saam. 'N skip word in 'n hawe gebou. 'N skip lyk in 'n hawe baie mooi vir my en jou. Dis nie waarvoor skepe gemaak word nie. Die storms en die winde sal waai. Huis jou seile hoog, want een of ander tyd moet die tyding kraai. Laat die kompas van jou siel weer jou hart bepaal. Kry jou maste reg, al die anker uit in die rigting van die suiderkruis. Ons is gemaak om uit te gaan op die golwe van die diepste oseaan. Ons vind ons rigting in die sterre en die helder maan. Ons is gemaak in God se naam. Ons is gemaak. Lewe sal jy gooi en jy rondrik. Soms voel het of jy sink, maar jy moet net jou voete soos Petrus vind. En dalk net weer glo soos 'n kind. Hou net koers, want soms kom die twyfel. Dit gaan meer oor hoe jy opstaan en minder oor hoe jy struikel. As die waters rof raak nie. Tel jou skouers op, voel jou hart weer klop. Ons is gemaak om uit te gaan op die golwe van die diepste oseaan. Ons vind ons rigting in die sterre en die helder maan. Ons is gemaak.
effe vrolijke trant en baie eetgeleenthede, moet ek julle net daaraan herinner dat die wet op die oomblik sê, daar mag nie tee en eetgoed na die tyd wees nie. So ek vraag verskoning daarvoor, die van julle wat daarop gebagen het, sorry. Maar die twee spruite het gesê, julle moet vanaand braai, en dan het hulle gesê, mag julle elkeen een bier op Gerkie drink. Om op so'n wijse ook dan een bietjie terug te kyk. Ons gaan afsluit met die oorwinningslied. Julle het dalk nie geweet nie, maar Gerkie het van jongs af gehoor probleem gehad. En hy was nie ongehoorsaam nie, hy kon maar net nie so goed gehoor het nie. Maar hy het gehou van die oorwinningslied, en die oorwinningslied moet op die orrel gespeel word, want dan kan hy dit hoor, en as almal lustig en hartsaam sing, het hy dit baie waardeer. So kom ons sluit af met die oorwinningslied, julle het dit daar op die blaaikie, maar dit sal dalk op die skerm ook wees, ja. Vir Marikie en die kinders, ouma en die familie geleentheid, om eerste uit te gaan, dan kan julle buitenkant nog so'n laaste woordjie ook met hulle wissel. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees, bly met julle allemaal. Amen. Thank you.